Goeiemôre geliefde gemeente en ook hartlik welkom aan alle besoekers wat vanmôre saam met ons is. Begin ons erediens deur saam te verklaar. Ons slaan ons oë op na die berge. Waarvandaan sal ons hulp kom? Ons hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Liefdes, die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen wees. Amen. Kom ons staan dan, sing ons saam Psalm 122. Ons loflied vanmôre, Psalm 122, 'n lied van die volk wat saamkom en opgaan na die tempel van Jerusalem om die Here te ontmoet, om tot die Here te nader. Kom ons staan en sing ons saam Psalm 122, vers 1 en vers 2. Bely ons geloof saam in die woorde van die apostoliese geloofsbelijdenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die 3de dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, vergewing van sondes, opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons gaan sit en dan gaan ons saam luister na die wet van die Here. Ons lees saam uit die wet van die Here uit Eksodus hoofstuk 20, maar dan ook 'n bietjie ekstra na oor dit wat gebeur het na
die Here vir die volk die wet gegee het. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie. Die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk, alles doen wat jy moet. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy, of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Toe die volk die donderslaa en die klank van die ramshoring hoor en die weerligte en die rook op die berg sien, het hulle van angs gebewe en op 'n afstand bly staan. Hulle sê toe vir Moses, praat jy liewer met ons en ons sal luister. Moet tog nie dat God met ons praat nie, en dan sal ons sterf. Maar Moses het die volk geantwoord, moenie bang wees nie, want God het gekom om julle te toets. Hy wil hê julle moet ontzag hê vir hom en nie sondig nie. Die volk het op 'n afstand bly staan, maar Moses het self nader gegaan na die donker wolk waarin God was. Terwyl ons so bly sit, kom ons sing saam Psalm 130. Sing saam vers 1 en vers 2. Oh
Bid saam. Ons grote God en ons troue hemelse Vader, ons dankie Here dat ons vanmôre met soveel vrymoedigheid mag optrek om U te ontmoet. Dat ons ook, soos ons saam gesing het in Psalm 122, iets beleef van 'n samekoms en 'n feestelikheid. Feestelikheid nie net omdat ons saam met mekaar is nie, maar ten diepste omdat ons vanmôre in U teenwoordigheid kom. En Here, soos Salomo ook gebid het, na hy die tempel gebou het, wat 'n wonder, Here, dat ons wat maar mense is, swak en nietig, en U die allerhoogste God is, die hoogste hemele kan U nie bevat nie, en tog het U 'n begeerte, en tog kom U na U mense toe, en U kom woon onder ons. En U maak Uself vanmôre bekend aan ons. U is vanmôre ook hier, saam met ons in die erediens, en daarom dank ons U, en daarom loof ons U. Ons dankie dat ons die voorreg het om met vrymoedigheid nader te kom. Ja, geloofsekerheid nie op grond van onsself nie, op grond van dit wat Jesus Christus, ons Here, gedoen het. Ons dankie dat ons die vergifnis van ons sonde mag hê, dat ons die nuwe lewe mag hê, dat ons 'n hoop mag hê wat die dreigemente en die vuure van hierdie wêreld nooit sal kan wegvat nie. Tog bid ons, Here, dat U ons hoop altyd opnuut sal hervestig en weer versterk. Ons altyd ons krag in U sal vind, altyd weer na U toe sal hardloop, wanneer ons nie weet waarheen om te gaan nie. Ons bid dat U so sal wees met die in ons gemeente, die wat siek is en swaar kry. Ons dankie dat ons ook mag bly wees saam met die wat die goeie nuus van verligting na tye van swaar kry het. Ons dink besonder, Here, waar ons ook ver van mekaar af woon as familie en gesinne, dat U so sal wees met ons gesinne en ons families wat in die buiteland is, ons geliefdes wat ver van ons af is, waar ons baie keer na hulle verlang, en dat U ook op U tyd, Here, dit so sal skenk dat ons by mekaar mag wees. Ons bid dat U bewarende hand ook so oor die kerk reg oor die wêreld sal hou, besonder hierdie tyd waar ons hoor hoe vervolging ook wêreldwyd toeneem. Dit is ook so, Here, met die owerhede, elke regering, elke persoon wat in 'n posisie is waar hy oor ander heers, of mag het oor ander, dat ons dit sal doen, nie uit hoogmoed en om onsself en ons eie koninkryke te bou nie, maar dat die wat ook in 'n plek van aansien en mag staan, dat hulle sal besef dat hulle dit van U afkry, en dat hulle daarom ook volgens U wette moet regeer. Ons bid dat U ook vir U kerk in hierdie land en reg oor die wêreld deur hulle 'n plek sal gee waar ons stil en rustig en alle godsvreesenheid U kan aanbid. Ons bid so, Here, dat U ons ook sal help in ons daaglikse lewe, besonder in ons proses van heiligmaking, dat U U Gees sal stuur en ook kragtig in ons harte sal werk, om ons daagliks te vernuwe na die beeld van U Seun. En vergewe ook so ons sonde, en soos ons nou gesing het, ons sal altyd by U vergewing. Help ons om U ook dan met opregtheid te dien en vrees. Gee ons tog so harte wat gewillig is om te luister na U woord wanneer U vanmôre met ons praat, maar dat ons ook met opregte eerbied na U toe sal kom en sal besef wat 'n voorreg ons het om nie net U kinders te wees nie, maar ook om U kinders te wees wat U uitnooi om daagliks met U in gemeenskap te leef. Help ons om op die wonder van hierdie waarheid te besef. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Voordat ons saam lees uit die woord van die Here, kom ons sing saam lied 156, wat ons vanmôre ook geoefen het. Ons sing saam vers 1, 2 en 3. Ek lees vir ons in besonder vers 2 voor. U is die Here, U is ons Vader, in Jesus naam is ons nou hier vergader, een in gees, kom ons vrymoedig nader.
'n toetrede, 'n nadering tot God in vrymoedigheid. Ook met die oog op ons prediking. Kom ons staan, dan sing ons saam lied 156 vers 1, 2 en 3. Broers en susters, in die lig van Donderdag se hemelvaart gaan ons vandag ons tema voortsit van die Here wat opgevaar het na die hemel. En daarom lees ons ook saam uit Handelinge hoofstuk 1 vanaf vers 6 en daarna uit Hebreërs hoofstuk 7, die laaste verse van Hebreërs hoofstuk 7. Ek lees vir ons uit die 1933 vertaling. Die wat bymekaar gekom het, vra hom toe en sê, Here, gaan u in hierdie tyd die koninkryk vir Israel weer oprig? En hy antwoord hulle, dit kom julle nie toe om die tye of geleenthede te weet wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria en tot aan die uiterste van die aarde. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. Toe hulle nog stip na die hemel kyk, terwyl hy weggaan, staan daar 2 manne in wit klere by hulle, wat sê, Galileese manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle opgeneem is in die hemel, sal net so kom, soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. Daarop draai hulle om na Jerusalem van die berg af, wat genoem word Olyfberg, wat naby Jerusalem is, 'n sabbatsreis ver. En toe hulle daar kom, gaan hulle na die bovertrek, waar hulle gewoond was om te vertoef, naamlik Petrus en Jakobus en Johannes en Andreas, Filippus en Thomas, Bartolomeus en Matteus, Jakobus die seun van Alfeus en Simon die ywerraar en Judas die seun van Jakobus. Hulle almal het eendragtig volhard in gebed en smeking, saam met 'n aantal vroue en Maria, die moeder van Jesus, en met sy broers. Kom jy saam ook ons volgende gedeelte uit Hebreërs hoofstuk 7. Ons lees vanaf vers 23. En hulle het wel priesters geword in 'n groot aantal, omdat hulle deur die dood verhinder is om aan te bly, maar hy, omdat hy vir ewig bly, besit 'n priesterskap wat nie op ander oorgaan nie. En daarom kan hy ook volkome red die wat deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef en om vir hulle in te tree.
Want so 'n hoëpriester was vir ons gepas, een wat heilig, onskuldig, onbesmet, afgeskeie van die sondaars is en wat hoër as die hemele geword het. Wat nie elke dag nodig het, soos die hoëpriesters, om eers vir sy eie sondes te offers te bring en dan die vir die van die volk nie. Maar dit het hy net eenmaal gedoen en hy het homself geoffer, toe hy homself geoffer het. Want die wet stel as hoëpriesters aan mense wat met swakhede, maar die woord van die eedswering wat na die wet gekom het, stel die seun aan wat vir ewig volmaak is. Ons fokusverse dan Handelinge 1, maar ek lees eers vir ons Hebreërs hoofstuk 7 vers 25. Daarom kan hy ook volkome red die wat deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. Handelinge 1 vers 14. Hulle het almal eendragtig volhard in gebed en smeking, saam met 'n aantal vroue en Maria, die moeder van Jesus, met sy broers. Geliefdes in ons Here, daar is sekere plekke in hierdie wêreld waartoe ons nie almal toegang het nie. Ons het almal al verby 'n bord gestap, netlik so 'n bietjie aanloklik is om te wonder wat daar agterin gaan, maar voor op die bord staan daar geen toegang, of slegs personeel. As 'n jong kind is dit altyd die mees opwindendste ding as daardie deure dan oopswaai om net in te kyk, wat kan tog so verborge wees agter hierdie deur? Mens beleef dit so gereeld in ons wêreld. Daar is sekere plekke waar net sekere mense mag of kan kom, net sekere mense toegang toe het. Ek beleef dit ook gereeld met huisbesoeke. Baie van ons lidmate in sekuriteitsareas woon. Dan moet ons altyd eers by 'n hek kom en die wag, alhoewel hy my al goed ken, eers moet toestemming vra. Eers die mense moet bel, dan moet hulle ons inlaat. Die hele saak word egter baie eenvoudig as ons net 'n ouderling saam het, ouderling wat reeds in die kompleks woon. En dan gaan die hek oop en ek kan sommer deurry. En tog kry 'n mens nie toegang op grond van myself nie, op grond van 'n ander. En hoewel dit 'n eenvoudige beeld is, dink ek kan ons maklik vergeet dat ons toetreding tot God in gebed op dieselfde manier werk. Meeste gelowiges sal in hulle dag iewers tot God nader in gebed. En hulle het hier die vaste gebedstye en hier is ons almal in die gewoonte om ten minste voor etes te bid. En omdat gebed ook so 'n algemene deel van ons lewe is, vergeet ons maklik wat dit beteken wanneer ons bid. Wat ons doen wanneer ons bid en hoekom ons kan doen wat ons doen. Een groot rede hoekom ons die wonder van gebed so maklik vergeet, is omdat ons nie meer Jode is nie. Nie Jode wat na die tempel toe gaan nie. Na die uittog van Egipte bring die Here sy volk by 'n berg. En Moses sou dadelik hierdie berg herken het as die een waar God vroeër met hom gepraat het, waar hy met God ontmoet het. En selfs daar was daar 'n unieke gebeur. Dat die Here vir hom sê dat daar waar hy nou gaan kom is anders as ander plekke, want God is daar teenwoordig. Dis heilige grond. En toe hulle by die berg kom, sê die Here vir Moses dat hy moet opgaan na die berg toe. Moses gaan op en die Here het met hom gepraat vanaf die berg. Vanaf die berg sê die Here dan vir Moses dat hy graag met die volk wil kom ontmoet. Hy wil met hulle kom praat. Maar as die Here dit gaan doen, moet die volk ook besef wat dit beteken en wat dit inhou. As die allerheiligste God, die skepper van hemel en aarde, die regverdige, die heilige, as hy self gaan neerdaal as te ware op die berg, dan kan niemand sommer net nader nie. Niemand kan sommer net in sy teenwoordigheid instap nie. En wanneer die Here dan neerdaal, is dit 'n besondere aangrypende oomblik. Ons het 'n deel daarvan ook vanmôre gelees. Daar is donderslae en rook, daar is 'n ramshoring wat blaas en alles het geruk en geskit. En toe die volk dit aanskou, toe sê hulle vir Moses, dan praat jy liewer met God en dan praat jy namens God met ons, want ons wil nie met die Here ontmoet nie. Hulle sê, dan sal ons sekerlik sterf. En ondanks al Moses se gerusstellende woorde, bly die volk steeds op 'n eenkant, bly die volk steeds eenkant staan.
Later sal die Here dan van die berg af in die tempel ingaan, en hy sal sy teenwoordigheid daar op die ark bekend maak. Hy gaan op die verbondsark rus. En daarom het die verbondsark ook bekend gestaan as die troon van God, die plek waar God se teenwoordigheid onder sy volk woon, waaraf hy vandaan regeer. Hierdie skrikwekkende toneel sou vir altyd in die geskiedenis en in die Israelitiese gedagtes wees. Allerhoogste Here, hy wat die hoogste hemele nie kan bevat nie, woon steeds onder sy mense. Hy woon by die tabernakel, of later die tempel. En daarom kan enigiemand nie net sommer nader na die tempel toe. Inteendeel, om dit nog verder te vat, indien iemand na die allerheiligste deel van die tempel toe wil gaan, mag niemand dit doen buiten die een wat God aangewys het om dit te doen nie. God se volk was dit nodig dat daar 'n tussenganger is. Een wat soos die volk vir Moses gesê het, gaan praat jy met God en dan praat jy namens God weer met ons. En so was dit aanvanklik Moses en later Aaron, die hoëpriester. En wanneer Aaron dan sterf, sal dit sy seun wees. En so voorts. Deur die hoëpriester het die Here dan met sy volk ontmoet. Daar was net een persoon wat werklik toegang tot God gehad het en was die hoëpriester. Maar saam met die hoëpriester het God sy teenwoordigheid weer uitgedra buite die tempel. En sy is op hierdie punt waarop die Hebreërskrywer sy kollig dan plaas op Christus se dienswerk. Van Moses af tot by Jesus was dit nodig vir 'n middelaar, 'n tussenganger tussen die volk en God. En buiten die tempeldiens het die priesters ook baie ander verpligtinge gehad. Hulle moes die offers behartig, die daaglikse offers, maar veral dan ook met die hoëpriester die een offer, daai een dag, een keer 'n jaar doen, waar in die allerheiligste teenwoordigheid van God 'n offer aanbied. Tweedens het die priesters ook die nood van die volk bekend gemaak. Ons lees in 2 Kronieke 17 dat die Here hervorming gebring het onder die regering van die koning. En daarmee saam het ons gehoor hoe die priesters opnuut hulle gebede tot die Here rig, die nood van die volk by die Here bekend gemaak het. En dit was die priesters se werk. Hulle moes vir die volk gebid het in tye van nood. Priesters moes ook die volk geseën het. En die Hebreërskrywer sê dat alhoewel daar soveel mooi was in die priesterskap, was daar iets van 'n onvolkomenheid by die priesters gewees. 'n Aardse priester was nie opsioneel nie, 'n tussenganger was nie sommer net 'n moontlikheid nie, dit was 'n noodsaaklikheid. Die skrywer ag dit tog belangrik en noodsaaklik, maar hy sê in dieselfde asem dat dit onvoldoende was. Daar was hoofsaaklik 3 tekortkominge. Die eerste tekortkoming: alle aardse priesters sou iewers in hulle lewe tot gesterf het. En dan moes hulle priesterampt na ander oorgedra word. En om te verseker dat daar altyd 'n hoëpriester was, het die Here ook in die wet opdrag gegee oor hoe die opvolging van die hoëpriester moet plaasvind. Daarom oor die jare, sê Hebreërskrywer, daar was baie hoëpriesters. Die tweede plek was dit wat die priesters gebring het om te offer ook onvolmaak. 'n dier sou nooit volmaak die plek van 'n mens kon inneem nie. Daarom moes hulle ook gediere geoffer het. Vers 27 sê, was elke dag nodig vir die priesters om te offer. Die werk was nooit klaar nie. En in die derde plek, as die priesters maar net gewone mense met hulle swakhede, mense met hulle sonde, en daarom wanneer die hoëpriester in die allerheiligste teenwoordigheid van God ingegaan het, moes hy homself eers afsonder en reinig, eers 'n ritueel ondergaan. En dan moes hy eers vir homself offer, voordat hy vir die volk kon offer. En dan, in kontras met die aardse, swak en onvolmaakte priesterskap, staan Jesus Christus, die Seun van God, met sy hoëpriesterskap wat volmaak is. Eerstens, terwyl die menslike hoëpriester sou gesterf het, die priesterskap eintlik die hele tyd oorgedra moet word, sê Hebreërs dat Christus se priesterskap vir ewig is. Hy is uit die dood opgewek, hy leef vir altyd en daarom leef hy ook om in ewigheid vir ons in te tree. En sy aanstelling is ook anders as die van die aardse priester. Die aardse priester het 'n tydperk gehad. Daar was selfs wette wat geheg was aan sy tydperk. Maar Christus se aanstelling is 'n ewige een.
In die tweede plek, die aardse priesters was maar mense met sonde en swakhede, en daarom moes hulle self eers afsonder en heilig en vir hulle self offer. Daarteenoor sê dit dat ons 'n hoëpriester het wat in elke opsig net soos ons is, behalwe sonder sonde. Vers 26 sê dat hy heilig, onskuldig, onbesmet was, afgeskeie van die sondaars, met sy hemelvaart hoër as die hemele geword het. Dat sy hemelvaart was 'n kerndeel van sy priesterskap. Hy wat hoër as die hemele word, afgesonder van alle mense. En daarom is hy nie net ons ewige hoëpriester nie, maar ook ons volmaakte hoëpriester, wat in die heiligste teenwoordigheid van God self ingegaan het. In die derde plek is die aardse offers onbevoeg en onvoldoende om die sonde permanent weg te neem. Maar Christus, hy was die vlekkelose lam, wat die volmaakte offer gebring het, maar ook wat self die volmaakte offer was. Vers 27 sê dat hy net eenmaal geoffer het. Hy gaan sit het aan die regterhand van die Vader. Sy werk is klaar. Wat 'n besondere troos. Dit wat die mens nie kon doen nie, het Christus in sy hoëpriesterskap volkome vir ons voltrek. En tog moet ons net stil staan by die kennis daarvan nie. Ek sien ten slotte wat dit vir ons beteken. Ons het reeds gesê dat Jesus se hemelvaart 'n deel was van sy hoëpriesterskap. En alhoewel Lukas geen verband maak tussen Jesus se opvaring na die hemel en sy priesterskap nie, is dit in die lewe van die gelowiges in Handelinge baie duidelik gewees. Eerstens, die eerste gelowiges het geweet dat Jesus Christus se hemelvaart beteken dat hulle nou in niemand anders se naam hoef te nader nie. Dit is nie meer nodig vir 'n priester, dit is nie meer nodig vir 'n tussenganger nie. Dit wat hulle nou bid hulle, of dit hoe hulle nou na God toe toetree, is in die naam Jesus Christus alleen. Het is glad nie verbasend dat ons lees dat die eerste ding wat die gelowiges gedoen het na Jesus se hemelvaart is, om saam te kom en te bid nie. In Jesus se naam is daar vrye toegang tot die God die Vader. En trouwens, ons word aangeraai om juis met vrymoedigheid deur Christus se naam tot God te nader. In Johannes 16 voorspel die Here Jesus sy hemelvaart aan sy disippels. En sê hy vir hulle sal vir 'n kort tydjie bedroef wees wanneer hy weggaan, maar later sal hulle harte vol blydskap wees. Blydskap, want al gaan hy weg, gaan hy om sy werk voort te sit. Daarom sê die Here Jesus in Johannes 16 vers 23, dit verseker ek julle, wat julle ook al van die Vader in my naam sal bid, sal hy vir julle gee. Tot nou toe het julle nie in my naam gebid nie, maar dan sal julle bid en julle sal ontvang, sodat julle blydskap volkome kan wees. Omdat Jesus Christus ons volmaakte hoëpriester is, en ons ewige hoëpriester is, het ons nie net vrye toegang tot God die Vader nie, maar ook slegs deur sy naam toegang tot God. In die tweede plek is daar ook vir ons troos. Een van die pligte van die priesters het ons gesê was om die nood van die volk by die Here bekend te maak. Jesus Christus is in elke opsig net soos ons. Hy het medelee in elke opsig met ons swaar kry, met ons moedeloosheid, met ons hartseer, met ons blydskap, met elke deel van ons lewe. En daarom is hy ook gepas en daarom is hy ook bevoeg om voor God vir ons in te tree oor ons nood en ons swaar kry. Want hy het self daardeur gegaan. God sal ons in ons nood bystaan om Christus ontvul. Een van die mooiste voorbeelde hiervan is van Stefanus in Handelinge 7. En voordat hy gestenig word, kyk hy op na die hemel, 'n manier om ook te bid, dat hulle opgekyk het na die hemel. En te midde van sy oomblik van gevaar en nood, sien hy die hemele geopen en hy sê, ek sien die seun van die mens wat in die regterhand van God staan. Ja, in Jesus se naam het hy daardie oomblik verligting in sy nood beleef en gesê, Here, ontvang ook nou my gees. Waarom kan ons ook weet en die troos hê, dat omdat Christus opgevaar het en omdat hy ons ewig en ons volmaakte hoëpriester is, dat ons nood altyd na die Here toe sal gaan. In die derde plek, in die Ou Testament was die ark van die Here gesien as sy troon. In die een hand
die troon van die ewige en die heerlike wêreldkoning, en aan die ander hand die troon van die regter en die regverdige regter. Nou hoe kan ons dan na die ewige, die heilige regter en koning toe gaan? Maar Jesus Christus, omdat hy opgevaar het en omdat hy ons hoëpriester is aan die regterhand van die Vader, is dit nou ook 'n troon van genade. Wanneer ons dan bid, dan kom ons deur Jesus se dienswerk ook met vrymoedigheid voor God se troon te staan. Nie 'n troon van oordeel nie, 'n troon van genade. En omdat dit 'n troon van genade is, het ons ook die troos dat ons altyd in genade ontvang sal word. Paulus stel dit so pragtig in Romeine 8. Omdat Christus se werk volmaak is. En omdat hy ons hoëpriester is. En selfs al is ons sonde en ons verdriet, hoe groot, selfs al word ons oorweldig deur ons eie gewete en oor ons ellende, selfs al voel ons onwaardig om tot God te nader, sê hy, Christus het gesterf, van meer as dit, hy is uit die dood opgewek, en hy sit aan die regterhand van God, en hy pleit vir ons. En broers en susters, hieroor kan ons nie anders as om net in verwondering te wees nie. Ek sluit af. In die wêreld is daar baie plekke waartoe ons nie toegang het nie. Maar in hierdie wêreld is daar die belangrikste plek waartoe ons moet toegang hê, kan toegang hê, is die teenwoordigheid van God. En dit is moontlik slegs deur Christus. Terwyl die aardse priesters onbevoeg was om ons die volmaaktheid daarvan te wys. Selfs al was hulle nie bevoeg in hulle swakhede om vir ons volkome toegang tot God te bied nie, kan ons ook met sekerheid weet dat elkeen wat deur Christus tot God nader, vrymoedigheid kan hê om tot hom te gaan. Dat ons kry volkome verlossing. Soos Hebreërs 4 dan sê, geliefdes, omdat ons nou 'n groot hoëpriester het, Jesus die Seun van God, kom ons gaan met groot vrymoedigheid na die genadetroon, sodat ons ook in ons hulp, barmhartigheid en genade kan ontvang. Amen. Kom ons bid saam. Sê ons Vader, ons dankie Here dat ons hier toe mag kom in soveel vrymoedigheid, nie op grond van iets wat ons self gedoen het nie, op grond van U Seun, ons Here Jesus Christus, hy wat ons volmaakte en ons ewige hoëpriester is, hy wat nou steeds vir ons sit en vir ons intree. Daarom Here, daarom vra ons dat U ons gewete lig sal maak, dat ons met 'n rustige hart en vrymoedigheid tot U sal kom, en dit ten spyte van ons tekortkoming, en dit ten spyte van ons sonde, en selfs al kla die wêreld en die Satan en ons self ons gedurig aan, selfs al moet mense teespraak teen ons lewer, weet ons dat ons ewige en ons volmaakte hoëpriester vir ons intree, selfs nou. Dankie Here dat ons weet dat die toegang, dit waartoe elke Israeliet ook gesmag het, dat ons dit mag hê in Christus Jesus, ons Here se naam. Amen. Ons gee nou geleentheid vir die opname van ons kollektes en daarna sing ons saam van Psalm 33. Yeah.
Liefdes, ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy vrede gee. Amen.